So, ons gaan aangaan, nog steeds met Psalm 23, kan julle dit glo? En ons is nou by vers 3. Okay, so ons is nou by He refreshes and restore my life. So dit is Psalm 23 vers 3. So, daai sinnetjie, kom ons dink 'n bietjie wat sê dit, He refresh and restore my life. Hoeveel keer dan voel ons die opposite van refresh? Dit was my nog interessant, was eintlik vir my traumaties. Kyk ons die storie van Celine Dion. Julle, dit was vir my verskriklik erg om daai storie te kyk. Om te sien, ek kan amper sê van how the mighty has fallen. Dit is eintlik vir my wreed om haar storie te kyk, as jy weet waar sy was. Ek wil amper sê, dis die vrou wat nog die mooiste gesing het, wat ek van weet. Sy het 'n stem soos 'n nagtegaal, sy het hierdie talent, maar wie op 'n stadium, toe het ek ook bietjie my respek vir haar begin verloor, toe ek hoor, sy maak nou hierdie klere, of met die Nunu of Nutu, of wat weet nie, wat sy goed se naam het, was so 'n paar jaar terug, wat nou gender equality is, jy kan nou meisie of 'n seun, jy kan nou kies of jou babietjie, dogtertjie of 'n seentjie is, of wat ook al, daai tipe van ding. Toe is ek so sin, waarmee is sy doenig? Toe weet ek al, donkerte, hier is iets nie lekker nie. But anyway, maar nou dit ek al storie gekry, is dit vir my so hartseer om te sien, wanneer jy jou God iets anders maak as God. Jy kan letterlik sien in hierdie storie, eintlik die pride wat in haar was, hoe sy letterlik haarself as 'n godin gesien het, en ook hoe haar musiek was haar God. Absoluut. Ek het gelewe vir musiek, en mens kan dit verstaan, ek meen hierdie vrou het ongelooflike talent gehad. Maar weer eens, cursed is the man that makes flesh his strength. En sy het dit nou nie openlik gesê nie, maar ek dink ergens in haar lewe het sy, ek kan nie sê siel en Satan verkoop nie, maar amper in daai, vir die fame. Dit was vir haar van, ek wou net famous wees. Maar die lank en die kort wat ek wil sê is, hier sê die vrou, sy is sielsiek. Hulle wys letterlik van as sy hierdie, ek dink is soos 'n epileptiese aanval, maar hulle sê dis mos daai spasmas. Maar dit, ek sê nie, anyway. En dan wys hulle hoe kry sy dit. Dis verskriklik, en is nie hierdie beautiful, jy erken nou amper nie eers nie. Maar nou kyk jy na hierdie scenario, en jy kan die depressie by haar sien, jy kan die leegheid, sy sit in hierdie weelde, in hierdie beautiful huis, sy het al hierdie beautiful goed, maar sy's leeg. En dis die uiteinde, wanneer jy nie die Here jou sterkte en jou refreshing en jou restoring maak nie. As jy dit nie by hom gaan soek nie, is dit die uiteinde. En my hart breek vir daai vrou. Want sy kan actually, sy het eintlik nog soveel om te gee, maar omdat sy net dink haar identiteit was sing, nou het sy niks meer oor nie. En dis partymal ook soos partymal sit ons identiteit in 'n mens. Jy sit jou identiteit in jou werk, jy sit jou identiteit in ander dinge, en dis alles wêreldse goed, en dit kan môre verdwyn. Nou kom ons begin 'n bietjie, en ons gaan bietjie vanaand gaan ons praat oor ons winterseisoene, en oor moeilike seisoene wat ons moet deurmaak in ons lewe, en ons is letterlik nou in 'n winter. Nou kom ons lees weer bietjie in Psalm 88 vers 4. Hierso praat Dawid en hy sê, I am counted among those who go down into the pit, the grave. I am like a man who has no help or strength, a mere shadow. En hierdie is so 'n goeie beskrywing van wat mens partymal beleef in mense lewe. Ek dink nie daar's een van ons wat hier sit, wat nog nie 'n donker seisoen beleef het in ons lewe nie. Daar's nog nie een mens wat hier sit, wat sê ek was nog nie, so dat ek gevoel het, I'm gonna die, van pyn, van moedeloosheid, van droogheid, van swaar kry. En dit is nie altyd noodwendig 'n liggaamlike swakheid nie.
dis partymal psigies, probleme, bekommernisse, oorweldig met goed wat mens moet dra. En dit is, nou is dit lekker om in 'n winterseisoen te wees? Nee, wil mens moeg wees? Wil mens uitgeput wees? Wil mens tam wees? Wil mens burn-out hê? Niemand wil dit ooit voel in hulle lewe nie. Veral as jy eers die volheid van die Here al ervaar het in jou lewe. En jy weet wat dit is om daai total freedom, daai total joy, daai wat jy vir geen mens kan beskryf nie. As jy dit eers getuist het, dan is dit, ek wil nooit weer dit nie ervaar in my lewe nie. So, hoe gebeur dit, dat mens op so 'n droogtepunt kom? En daar's verskeie redes, en ons gaan nou op een aspek van dit fokus vanaand. Maar wat nou nogal vir my baie interessant was, as jy nou gaan kyk na Jesus en sy disippels, en jy kyk na voorbeeld Chosen en alles, en hulle het so goed dit vasgevang, die mindset van die disippels, clueless, of wat kom. Van Jesus gaan nou hierdie ruler wees, hy gaan nou hierdie Rooms-Katolieke ouens, hy gaan nou gekroon word, hy gaan nou in Jerusalem ingaan, en almal gaan hom verheerlik, en wow, ons gaan nou net fees vier, en bittermin, dis hoekom, daar was so een sien, wat Jesus vir hulle gesê het, julle kan nie die kop, of die cup, you can't drink the cup, wat ek moet drink nie, en hulle het nie eens besef, wat hy eintlik vir hulle sê nie. En wat hulle bittermin, wat hulle nog nie eens besef het nie, is elke liewe een van hulle gaan met die ergste van die ergste doodgemaak word. Hulle gaan gemarter word. Behalwe Johannes, wat nogal interessant is, want Johannes, net interessante feit, hy was die enigste disipel wat by Jesus se kruisiging was. Nee? Die ander het weggehardloop. En hy was die ene wat gegaan het na sy tomb toe ook. Hy was die enigste disipel, hulle het hom eintlik geboil in olie, in die Colosseum, en toe het hy miraculous opgestaan, niks gebeur, amper soos Sadrag, Mesach en Abednego, wat ook al, en toe hulle sien, ons kan hierdie ou doodmaak, nie toe abandoned hulle mos op die eiland, en dis hoe waar hy nou Openbaring geskryf het. So hy is die enigste disipel wat nie so wreed doodgegaan het, maar hoor nou net, nou Jesus se boetie James het Jakobus geskryf, nie? En nou hoor hoe begin hy hierdie boek, en dis vir my fenomenaal, en dit is nou ook nou 50 jaar nadat Jesus nou opgevaar het, of wat ook al, weet, hoeveel jaar ook al na Jesus al weg is, nou skryf hy hierdie boek, nou skryf hy, consider it wholly joyful, dis nou, ekskuus, Jakobus 1 vers 2 en 4, nie? Consider it wholly joyful, my brethren, wherever you are enveloped in, or encounter trials of any sort, or fall into various temptations. Be assured and understand that the trials and the proving of your faith brings out endurance and steadfastness and patience. So dit is wat ons moet vra. Wat het die disippels gesnap? Dat hulle tot die dood toe nie opgehou het nie. Hulle het seer gehad, ek meen, ons sit nou in comfort. Verstaan julle, ons het comfort. As jy 'n huis het, en jy het 'n kar, en jy het 'n werk, en jy het 'n bed, dis comfort. Hulle het rondgetoer, hulle moes in tente langs die pad slaap, hulle was partymal gestenig, hulle moes gehardloop het vir hulle lewe, hulle het nie geweet waar gaan hulle môre kos kry nie, hulle het niks comfort gehad nie. En hulle het dit gedoen met 'n smile. So wat is dit wat hulle gesnap het van hardship? Dan sê hy verder, okay, but let endurance and steadfastness and patience have full play and do a thorough work, so that you may be people perfectly and fully developed with no defects, lacking in nothing. Wow, en dan sê dit soos, nou moet ek deur swaar kry gaan, sodat ek lack in nothing? It doesn't make sense. Nou, dis een ding wat ons moet verstaan, van hierdie kingdom. Dis amper soos 'n driehoek wat so loop, en so loop. Julle weet, soos 'n uurglas, so en so. Hierdie is die wêreld se sisteem. Dit werk op 'n sekere manier. Godly structure is presies die opposite.
So wie eerste is laaste. Wie die mooiste is die lelikste. Wie die rykste is die armste. Dis letterlik opposite. Hier het ons strate van teer en van grond en van daar strate van goud. Alles werk onderste bo. En wat ons nou op die aarde as pyn ervaar, bou jy op as joy and reward in die hemel. Maar nou moet ons ook onderskei, want daar's goeie pyn en daar's slegte pyn. In sekere seisoene, soos baie tuimel in 'n winterseisoen, veroorsaak ons eie winterseisoen. Nou kom ons lees 'n bietjie nou weer eens van die Israeliete, wat mos nou in die wildernis travel. En dit is so simbolies met dit wat ons die hele tema wat ons oor praat, van waar tap jy jou krag, waar kry jy nou, hulle het refreshment en restoration nodig gehad, wat, kyk, hulle was vir jare, 400 jaar abuse en misuse, en hulle was slawe, en dit was terrible omstandighede, waardeur hulle geleef het. Nou hoorie, nou is hulle in die woestyn, nou is dit, en dis in Numeri 11, nee, van vers 1 tot 2. And then the people grumbled, and the plot their hardship. Nou is dit eweslik vir hulle hard hier in die woestyn. Ek meen nou, wat hulle ken hardship. Hoe's hierdie nou vir hulle hardship? Which was evil in the ears of the Lord. And when the Lord heard it. Sissy, maak dit op vir die brown, ek dink hy wil uitgaan. His anger was kindled, and the fire of the Lord, 'n letterlike vuur, of the Lord burnt among them, and devoured those in the outlying parts of the camp. The people cried to Moses and they said, Moses, please pray to your God. The fire subsided, nadat hy toe nou gebid het. Hy het letterlik die mense met vuur kom brand. Ons het so, what? Dis hoe God voel oor kla en moan. Want die een ding is wat jy moet snap, is wanneer jy in God se koninkryk is, different rules. Jou woorde skep letterlik jou destiny. Jy kan nie bekostig om te kla en te mou nie. En wat hom eintlik kwaad gemaak het, was ondankbaarheid. Want dit wat hulle beleef het in die Egipte was eintlik 10 maal erger. Hulle is op pad na die beloofde land toe, met milk en honey en Kanaan, en dis alles wat jy nog altyd van gedroom het. Hou net bietjie uit, wat die Here wou probeer doen het, is hy wou die ou mindset, die ou way of thinking, waar hy uit hulle uitgekry het, en dis waarvan James praat van, hou net 'n bietjie uit, want dit bou jou, the trials and proving of your faith brings out endurance, steadfastness and patience. Dis wat die Here wou bou, maar hulle was te ongeduldig. Toe vers 4 en 6, sê hy, 4 tot 6. And a mixed multitude among them, the rumble followed Israel van Egypt, want onthou, dat letterlik Egiptenaars ook saam met hulle getrek. Het julle dit geweet? Soos van die Egiptenaars het ook saam met hulle getrek. Want hulle daar was naderhand 'n intermingle. Dit was nie net hulle het hier gebly en hulle het hier gebly nie, soos hulle het vriende gemaak, verstaan? So daar was van die Egiptenaars wat hulle het letterlik van die goud en die silwer en die goeders ons ook saam getrek, nie? En ek dink dis van hierdie mense, hier staan dit, who followed Israel from Egyptians. So dit is ek ook waar hulle dit nou bewys, maar as jy die storie ook bietjie verder gaan kyk, so dit is ook van hulle afgoderdiensery, wat die Israeliete beïnvloed het, en dis hoekom hulle die goue kalf gebou het. Want waar het hulle die idee van gekry? Hallo, die Egyptians. Ja. Een spul skobbejakke, wat saamgetrek het. Ja, een spul skobbejakke. Hulle is 'n skobbejakke. Dis nou 'n Numeri sussie, 11 vers 4. Okay. So, ja, die skobbejakke began to lust greatly. So hulle het nou weer terug verlang, nie? Of the familiar and dainty foods. Al die feeste wat ons gevier het en al die lekker kossies wat ons daar in Egipte gekry het. And the Israelites wept again and said, who will give us meat to eat? We remember the fish we freely had in Egypt, and without cost, the cucumbers, the melons, the onions and the garlic, but now our souls
Our strength is drying up. There's nothing at all in the way of food to see but this manna. Weet julle wat beteken manna? Dit is baie interessant. Jy weet mos as jy sê, wat's dit? Dis letterlik wat manna beteken. What's this? Soos dis in discuss. What is this? Wat is die wat die Here nou vir ons gegee het? Wat is dit? En dit is hoekom die Here so kwaad was vir hulle. So hulle het letterlik hulle eie woestyn en droogheid veroorsaak as gevolg van hulle mindset. So jou mindset bepaal jou hele lewe. As jy 'n victim orphan spirit mindset gaan hê, you always gonna have lack. Jy gaan altyd entitled wees. Jy gaan altyd ondankbaar wees. O nee, dis nou nie goed genoeg nie. Ek soek dit. In plaas van, dankie Vader, ons het kos. Oh, julle ons skoene word nie stikkend nie. Ons klere bly net heel. Hoe in jou lewe? Verstaan? Hulle het nie eers die miracles gesien nie. Hulle was ondankbaar vir dit. So die rede hoekom mense partymal 'n droogheid en 'n leegheid in hulle lewe beleef is as gevolg van selfsug. Net my eie wil. Ek wil gemaak hê. Ek wil dit lekker hê. Me first. Ongeloof. Hulle het nie geglo. Hulle het klaar al getwyfel, is daar ooit 'n beloofde land? As jy geweet het daar's 'n beloofde, sou jy nie ge-worry het nie. Ons moet nou so survivor, whatever means. Okay, is daar kwartels, dankie. Nou kan ons 'n bietjie voeltjies eet. Whatever, ons moet net daar kom. Hier's die wolkkolom, hy beskerm hulle deur die dag. 4 wat hulle warm hou in die aand. Ek weet, dankie Here, ons gaan nie verklein nie. Nee, is hulle dankvol 'n paar daarvoor? Niks. Hulle glo nader, hulle het eers geglo mee God en hulle bou 'n goue kalf. Nadat hulle die 10 commandments gekry het, maar anyway. Hulle is ongeduldig. Wanneer jy ongeduldig is, dit moet nou gebeur. Hoekom moet ek nou swaar kry? Dis actually verskriklik prideful. Rebellie en negatiewe woorde. Maar die grootste rede van droogheid wat mense ervaar is omdat hulle oë op die omstandighede is en nie op die herder nie. En wat het ons gesê in die eerste kwartaal? Jou oë gefestig op die herder. Tap jou krag by die herder. Waar drink hulle water? Hulle drink by vrotwater. Letterlik Mara. Wat was dit? Was Mara. Hulle het letterlik vrotwater gedrink. So omdat hulle in die vlees wandel en nie in die gees nie, word hulle liggaamlik en fisies uitgeput en moeg. So want ons is nie gemaak om dit in ons menslike krag te kan dra nie. Ons gaan dit nie in ons eie krag kan dra nie. Ons gaan nie die uitdagings en die trials en die difficult kan face if you don't have God. Dit is vreesaanjaend. En dis eintlik wat ek gesien het toe ek na Celine se gesig gekyk het. Ek het vrees gesien. Dit is wat my eintlik bang gemaak het. Dit het my so ontstel. Dit was my baie traumaties. Ek het hierdie arme vrou so jammer gekry, want sy het geen hoop nie, omdat sy nie in God glo nie. So ons moet draai na die Here toe, juis wanneer ons in ons donkerste, diepste valleys is. En ons gaan nog later nou praat van die valley of the shadow of death. So tap jou krag by die regte bron. En weer eens baie oulike voorbeeld is ons Dawid vriend, wat in Psalm 119, julle weet daar, julle Psalm 119, fantastiese Psalm, maar vers 26 tot 28, hoor nou hoe beskryf hy dit, en dis ons so goeie voorbeeld, dis wat hy doen, in sy donkerste, diepste tye. En wat ook vir my interessant is, elke Psalm, soos die wat ek in die begin mee gelees het, hy sal lees en dan klink dit of hy amper doodgaan van depressie. Maar waar eindig hy? Met lofprysing en aanbidding, en dan loof hy die Here. Elke liewe keer. So is dit verkeerd om na die Here toe te gaan en te sê, Here, ek kry swaar? Nee. Is dit verkeerd om vir die Here te sê, Here, help my, ek kan nie? Nee. Maar om nou die hele tyd te sê, niks gaan uitwerk nie. Niemand gaan my help nie. Dit is nie bid vir die Here nie. En dit is wat mens die verskil moet agterkom. That's the difference. I have declared my ways and opened my grief to you.
and you listened to me. Teach me your status. So dadelik, hy vra, Here, wys my. Hy het nie net gesê, dit is wat en dit is wat, en hy het gesê, okay, wys my, praat met my. Make me understand the way of your precepts. So shall I meditate and talk to you your wondrous works. My life dissolves and weeps itself away from heaviness. Raise me up and strengthen me according to the promises of your word. En hier is 'n verskriklike belangrike key wat Dawid vir ons wys. Your promises of your word. So wat doen Dawid hier? Gaan hy na al sy chommies toe en moan en kla en sê, dit het gebeur en hulle het ons vroue en sy kinders gesteel en toe het hulle my in die woestyn ingejag. Doen hy dit? Nee. Hy gaan alleen soos Jesus en hy gaan praat met die Vader. Sê, Here, help my, bid, smeek. Dis waar hy sy hart uitstort. En dan, wat is die ander secret wat ons ook nou gesê het, is, okay, wat ek het gesê, okay, ek gaan nou by dit uitkom, want baie keer wat ek al gesien het, is mense sal kom en hulle sal, okay, ek het hierdie probleem, dan sal ek sê, okay, maar toe jy gebid het, wat het die Here vir jou gesê? Kyk hulle my so aan. Want dis die eerste ding wat jy moet doen. Voordat jy nog enige iets vir mense gee, en ek sê nie ons moet uitreik vir mense nie, dis nie wat ek wil sê nie. Wat ek sê is baie keer, dan kan mens nie verstaan, hoekom bly ek die hele tyd hier in my donkerte diepte nie, want ek sit met my handjies gevou, ek ken presies so 'n persoon wat, ja, anyway, en dan gooi sy haar verantwoordelikheid vir jou, en dan moet jy haar die hele tyd red, okay? Ja, en dan die ander ding is ook, dan heel dan sê ek maar, wat is jou verantwoordelikheid, wat gaan jy doen? Gaan praat met die Here, wat het jy gehoor, sê die Here? Dis of mense partymal lui is, en hulle wil hê, jy moet die struggles namens my fight. Elkeen van ons het battles wat ons self moet fight. Jy kan dit vir iemand anders gee, jy kan vir hulle sê, luister, fight vir my, maar dan wat gaan met jou gebeur? Jy gaan nooit groei nie, jy gaan nooit geestelik sterk word nie, jy gaan nooit die blessing kry nie. Daai persone gaan dit kry, want hulle het dit vir jou gedoen. Verstaan? En dis die geheim, is om te leer, om nie die hele tyd te kla en te moan, en die eerste na die Here toe te gaan. En dan vra hy vir die Here, Here, okay, dis nou wat ons ook al gepraat het, in die workshop praat ek oor. Wat het ek beheer oor, en wat het ek nie beheer oor nie? Okay, ek het beheer om byvoorbeeld my te gaan werk soek. Ek het nou nie werk nie, ek kan my CV's invul, ek kan gaan werk soek, ek kan iets doen. Kyk, ek vat die verantwoordelikheid en ek doen. As jy net gaan bid en bid en bid, jy gaan nie werk kry nie. Jy moet fisies iets doen. Okay, maar nou het hierdie ou my onregverdig hanteer, hy het nou geld van my gesteel, hy het my te nagekom, kan ek iets daaraan doen? Nie noodwendig nie, jy kan hom seker hof toe van of wat ook al. Daai gee mens vir die Here. En dit is dan waar mense lewe ligter raak. Want dan kan jy ook agterkom, wat kan ek iets oor beheer? En wat het ek nie beheer oor nie? En ongelukkig in vandag se lewe wil ons alles om ons beheer. En ons kan ongelukkig nie. En dan juis oor ons kontrol en ons hardkoppigheid, sit die Here jou in die woestyn, sodat jy moet leer, harde kop word sag. Jy kan dit nie beheer nie. Tot jy sê, Here, ek kan nie hierdie ding doen nie, ek het nie nodig. En dan soek hy soek jou daar. Dit sê, nou weet ek is 100% afhanklik van God. En ewen terwyl jy daar loop, is dit nie te sê, alles gaan hankie-dorie gaan nie. En hierdie ding gaan weer eens, soos ek ook hierdie week met julle gepraat het met die Rus in die Here werkswinkel van overthinking. En dis wat jy moet sê, okay, listen, wat kan ek beheer, wat kan ek nie beheer nie, en dan kies om jou gedagtes gevange te neem. En hoe doen jy dit? Dit is dan hier wat Dawid praat van. Strengthen me according to the promises of your word. As jy nie eers weet wat God se beloftes vir jou is nie, gaan jy nie kan staan nie. Want dit is sy beloftes wat jou deurdra deur die moeilike situasies.
En dis waar jy ook moet gaan sit en sê, Here, maar wat is u belofte vir my? Wat is u hart vir my? En ja, daar is skrifte wat sê, ek het goeie planne vir jou, en ek het nie planne van evil nie, I've got plans of good, ek het jou beplan in jou mother's womb, daai is fantastiese beloftes. Maar partymal is dit daar waar jy in jou stilte tyd sit, wat die Here vir jou goed openbaar, en goed in jou hart kon deponeer, en sê, luister, dis wat ek wil hê jy moet doen, dis wat ek wil hê jy moet gaan, of dalk deur 'n profetiese woord. Soos 'n voorbeeld, wat sal ek nou, soos toe ons, een van die heel eerste profetiese woorde wat ek en my man gekry het, was van you will build bridges, and you will be restorers of cities, bedoelende gesinne, van ons gaan help om gesinne genesing te bring. En dit is hoeveel, 25 jaar terug, nie eers verstaan wat dit beteken en wat 'n konteks daar was nie. Maar nou begin jy die realiteit van dit sien. Want die Here reveal altyd die eindes net in sulke klein snippets, sodat jy iets het om aan vas te hou. En as jy nie promises in jou lewe het wat jy aan vashou nie, dan is dit 'n groot rede hoekom mens partymal nie deur 'n woestyn kan gaan nie. Dis hoekom dit so belangrik is om te gaan hoor by hom. Want dit is jou survival kit in die desert. Daai belofte van, ek sal vir jou voorsien daar. Dis die drome wat ek vir jou lewe het. Okay, as mens weer eens kyk ook vir Jesus, toe hy in die woestyn was. Hoe het hy dit oorleef? Wat het hy gesê? Toe die duiwel aangekom het en hom aangeval het? Die woord. Hy het die woord geken. En dis hoe jy deur die moeilike omstandighede fight. Maar as jy in die vlees gaan lewe, en jou spiritual spiere is nie geoefen nie, gaan jy net so val. Want weer eens, het ons gepraat van die boom, waar is jou wortels geplant? As jou wortels nie in God se woord geplant is, en jy gaan tap by hom, gaan leer by hom, en sit en sê, Here, maar openbaar vir my, waar is dit in my lewe, wat is die struikelblokke wat ek veroorsaak in my lewe? Waaraan moet ek werk? Wat is hierdie mindset? Hoe verander ek hierdie? Ek trust nie mense, en ek het trust issues. Wat het hier gebeur? En jy werk deur dit, en die Here sê vir jou, maar dis omdat jy nie daai ene vergewe nie. Dis omdat daai gebeur het toe jy klein was. Daai situasie is nog nie uitgesorteer nie. Dis hoekom hierdie goed nou manifesteer. Okay, Here, ek spreek hulle vrou, wat, en as jy weer sien, dan sit, kom iemand en hulle sê iets vir jou, dan sit jy, okay, gaan jy nie worry nie? Nee, want ek trust jou. Wat? Want jy het jou genesing gekry. So, okay. Ek het gesien. Okay, so vir elke keer, wanneer jy kies, om op die belofte te staan en te sê, Here, I trust you, is dit een stappie nader aan Kanaan. Maar vir elke keer wat jy twyfel, terugtuins en sê, daar's nie hoop nie, is dit 2 stappies terug Egipte toe. En dis wat ons moet verstaan. Jy moet daai stappie vir stappie, dis 'n slow process. En dinge word nie altyd net, want onthou, it's part of the journey. En dis hoekom, even in die donkerste donker tye, is daar mooi. Kyk as jy kyk, die sneeu. Dis ijskoud, dis dood, niks lewe nie, maar dis beautiful. En daar's hierdie goddelike stilte. En dis simbolies. En dit moet so koud wees, en dit moet so wees, dat alles moet doodgaan, sodat daar weer kan lewe kom. En as ons nie die proses gaan verstaan nie, gaan dit ons bootjie. So partymal is dit net dat jy bietjie moet kyk verby dit. Okay, so Dawid het self paar erge winders belewe in sy lewe, maar Dawid het nooit in hy gat gaan sit nie. Hy is soos 'n goeie reeks. Jy weet mos hierdie stories. Dan kyk jy die storie en dan eindig hy op so 'n klimaks. Nee, nou moet ek weet wat nou gaan gebeur. Of net as jy dink hulle gaan nou hierdie spy vang, dan kom hy uit. Of net as jy dink, Jessie, nee, dis nou verby en dan staan 'n uitkoms. Sê elke keer, nou dis hoe dit met Dawid gegaan het. Elke keer as jy nou dink, nee, jene Dawid. Sy mense om met hom naderhand verwerp en gesê, ja, hierdie ou bring net ongeluk, nê? Maar vir 13 jaar het hy so in die woestyn gewandel en gewag tot hy kon koning wees, en toe het hy dit ingeneem. So in Psalm 143 vers 6 tot 7, sê dit vir ons, I spread forth my hands to you, my soul thirst after you, like a thirsty land
for water. En dis wat ons moet hê. Daai dors vir die Here, die dors vir die Here. Nou gaan hy aan en hy sê, en dan sê hy, Selah, pause, calmly think about this. En dan sê hy, answer me speedily. So, O Lord, for my spirit fails. Hide not your face from me, lest I become like those who are go down in a pit, the grave. So as dat mense is wat hartseer en na pyn beleef het, was dit Dawid. Maar hy het gedors na die Here. Hy het nie een keer weggedraai nie. In sy dorste het hy gehardloop na die Here toe, waar baie mense dan juis hulle rug op die Here dra. En ek dink ook baie keer is dit soos ek nou is my man oorlede, dis die Here se skuld, ek wil niks met die Here te doen nie. Of nou het ek hierdie siekte, die Here wil my nie gesond maak nie, so, dan kom jy, maar weet, daai van, ek genees almal, of ek genees ander mense, ook genees, kan nie my nie genees nie, en dan draai mens weg van die Here af. Plaas dat mens in mense swakheid na die Here toe draai. Dan het jy hom juis nodig, wanneer jy broken is en stikkend voel, of iets nie in plek is nie. Psalm 63, vers 1 tot 3. Dis ook 'n psalm van die Dawid. When he was in the wilderness of Judah, O Lord, you are my Lord. Earnestly will I seek you. My inner self thirsts for you. My flesh longs and is faint for you. In a dry and weary land where no water is. So I have looked upon you in a sanctuary to see your power and your glory, because your loving kindness is better than life. My lips shall praise you. Hoe 'n mooi verduideliking is dit. Hy is hier in die donkerste van donkerste, hy is in die wildernis. Dis vir hom droog, dis vir hom leeg, en hy sê, I will praise you. I will worship you. Ek soek u. En die groot ding is ook, kom die Here en hy antwoord jou dadelik. Kom die Here en hy dadelik vir jou, soos baie goeie voorbeeld weer, dis Josef. Hier op 17 kry hy hierdie droom, sy promise van sy boeties en sy sissies tot sy pa, gaan almal na hom bow down, maar in sy swak karakter en in sy vleeslikheid vertel hy dit vir almal, en hy's baie arrogant en baie entitled, en hier begin sy winterseisoen. En wou die Here gehad het, hulle moet hom verkoop? Nie noodwendig nie. Wou die Here gehad het, dat hy die regte ding gedoen, toe hy vir Potifar se vrou gesê het, nee, wou die Here gehad, hy moet in tronk sit? Nie noodwendig nie. Maar hy het sy bad, donker desert seasons gebruik, om hom uit te kry, by dit wat hy moes doen. Daar het hom geshape, en hom gebou, vir die leier wat hy moes wees. En dit is wat ons moet verstaan, there's purpose in the pain. Jy gaan dit nie nou verstaan nie, jy gaan dit nie nou sien nie, en die Here sê altyd, wag. Soon. Soos op chosen. Soon. En wat was so nice was, toe Jesus opgevaar het, toe hy vir hulle gesê, gaan wag in die boonste vertrek. So daar's altyd 'n waiting season. Waiting. En dis daar wat ons oogies moet ophelder en sê, afwagting. Wanneer gaan ek my geskenkie kry? Wanneer weet soos 'n klein kind wat 'n Kersgeskenk moet kry in Desember. Here, ek sien nie nou die uitkoms nie, ek sien nie nou die antwoord nie, maar I know you are faithful. En dit is wat hy vir ons sê in Psalm, hy praat baie daaroor, maar dis nou een Psalm 130, vers 5, wat hy sê, I wait for the Lord. I expectantly wait, and in his word do I hope. Daai wagproses. En dis een van die secrets. Deur jou winterseisoen is daar 'n tyd wat jy moet wag, partymal. En dan sê jy, Here, ek sien nie nou die uitkoms nie. Ek verstaan nie wat hier aangaan nie. Maar leer my wat is dit wat U vir my wil wys. Psalm 143 vers 8. Cause me, so maak dat ek kan hoor. Cause me to hear your loving kindness in the morning. For on you do I lean and in you do I trust. Cause me to know the way
wherein I should walk, and I will lift up my inner self to you. So Here, wys vir my, wees my herder, lei my. Wys my presies wanneer, waar en hoe. En dis hoekom ons moet nooit oorgaan in aksie of enige iets doen voordat ons nie gaan sit het en gehoor het en gewag het en gesê het, okay Here, hoe doen ek dit? Wat is die strategie? Want ons wil dit nou hê. Dit moet nou gebeur. Ek wil nie, want ons default setting is gemak. Ons wil dit maklik hê, né? Psalm 33 vers 20. Our inner selves wait earnestly for the Lord. He is our help and our shield. Hy is ons beskerming. As ons vir hom wag, gaan hy vir ons die antwoorde gee. Gaan hy die regte deur bonatuurlik oopmaak. Dis partymal scary akkuraat vir die wat die moeilike pad gekies het, wat die geespad kies en nie die vleespad kies nie. Wat moet nee sê, wat moet hard werk en wat moet struggle en moet verwerping ervaar en almal draai teen jou en jy kies die regte ding. Dan eendag kom hier en hoeps, dan gaan die deur en sê trrr, dan align dit nie, dan sê dit so, what? Van then you get favor. Lamentations, klaagliedere 3 vers 24 tot 26. Nou, dis my amazing stuk. I said, the Lord is my portion or share, says my living being, my inner self. Therefore will I hope in him and wait expectantly for him. The Lord is good to those who wait hopefully and expectantly for him. To those who seek him, inquire for him and require him by right of a necessity and on the authority of God's word. It is good that one should hope in and wait quietly for salvation of the Lord. Is dit nie 'n mooi verduideliking nie? Dit is in klaagliedere. Is jy Afrikaanse Bybel? Ja. Klaagliedere 3 vers 24 tot dit was tot 26 gewees, né? Dat ek het gou gesê, en die was vir my so profound. Nou lees ek vanoggend in Lukas en ek lees hierdie stuk. Dit is nou van die ouens wat melaats was, né? En die ouens het daar was mos 10 melaatse ouens en net een het teruggekom. En hoor wat sê Jesus vir hom. Hy sê vir hom, and he said to him, get up and go on your way. Your faith, your trust and confidence, amper soos wat ek laas kwartaal ook oor gepraat het. Your confidence that springs from your belief in God. Springs. Nou springs is weer fonteine. Springs. Verstaan, dis lewe, dis water. It springs from the belief in God has restored your health. So hoe kry ons restoration and refreshment? Is wanneer ons expectantly gaan wag in God se presence. Laat hy jou voltap. Laat hy vir jou die weg wys. Want onthou, dit wat ons in die vlees gaan sien is death and destruction. As ons oop die omstandighede gaan wees, it's gonna kill us. Ons gaan sink. Ons gaan in die dis Petrus. Ek moet nou mooi dink wees dit Petrus gewees. Wat op die water loop en volgende oomblik winds and waves, daar sink hy. Maar die wat hulle oë op die herder hou, hulle sal op die water loop. Hulle sal versterk word. So baie keer voel mens regtig moedeloos en moeg en tam en sat en jy's moeg beklei en dit voel vir jou dit hou net nie op nie, dit hou net nie op nie. Maar partymal dan is dit of die duiwel half jou naderhand oortuig het dat dit jou normaal moet wees. En dan laat jy dit maar net gebeur. En dis die ander ding van ons moet leer om in autoriteit ook te vat. Die Kanaan, ek weet nie of hy nog kan spring nie. Wat ons spring nie. Mooi is goed. Hy is toe as hy bietjie styf en oggendjie. So ja, dames, dit is die boodskap